Elke rugbyspan in die wêreld wil hom graag teen die All Blacks meet. Hoe dan ook nou anders, die All Blacks is die wêreldkampioene. Hulle wen elke 4 jaar tussen wêreldbeker toernooi al die ander spanne. So die ideaal is om soos die All Blacks te speel. Nou wil 'n mens graag weet of die Springbokke hoop het nadat hulle Saterdag weer 'n keer teen die All Blacks verloor het. Ek begin twyfel of daar nog enige hoop vir die Springbokke is vir vanjaar se wêreldbeker. Hulle is net nie vir my kreatief genoeg nie. Dit lyk net nie of hulle uitklop hou het nie, anders as die All Blacks. Wat sal julle sê? Gert, ek dink nou juist weer eintlik wêreldbekers beloon nie noodwendig kreatiewe en ondernemende spanne nie. So ek dink juist daar is hoop vir die Springbokke, want ons het al voorheen gesien dat skoppatrone en verdediging eintlik op die ou end meer van 'n deurslaggewende faktor in die skouspeltoernooi is. So ek is nie noodwendig. Maar hoekom noem jy dit dan 'n skouspeltoernooi? Dis dan mos nie 'n skouspel as die mense sulke vervelige rugby speel. Dis hoekom dit 'n gebrekkige konsep eintlik is, Gert. Dit beloon nie ondernemende spanne nie. Wat sal jy sê, Marisa? Well, ek dink, jy is heeltemal reg hoe die gebrek aan die uitklop hou. Dit is een groot bekommernis in die stadium, want hulle speel vir, ek weet nie, 35 minute in een helfte, en 35 minute in die volgende helfte, en dan hou hulle op speel. Ek dink die patroon wat hulle het is reg. Dit gee my rede tot hoop, maar as hulle dit nie vir 80 minute voluit kan aanwend en kan volhou daarmee nie, dan werk dit obviously nie. So, dit is wat, daar is nou nog 2 wedstrijde oor, voor ons wêreldbeker toe gaan, en dis baie, baie belangrik dat dit aangespreek word, want in die stadium wil jy sê, daar is hoop, maar as hulle nie dit uitsorteer. Maar jy wil graag, ek meen, ons speel nou in die Pumas, dit kan een mens jouself werkelijk meet in die Pumas. Kyk na die All Blacks, om terug te keer na die punt toe wat jy maak, hulle gebruik elke liewe kans wat hulle kry. Ons het hulle doodgemaak by die afbreekpunte. Kort voor rusttyd wen hulle een van hulle seldsame kere wat hulle besit afneem, hulle gaan drukke 3. Ons het hoeveel lynstaande gehad toe hulle net 14 man op die veld was, ons kon nie deurkom nie. Hulle het een lynstaand in die einde wat hulle iets onconventioneels doen, daar druk Richie Mikova toe uiteindelik die wenderie was. Sien, dis wat my bekommerd maak oor die Springbokke. Wat sê jy daarvan? Jy gaan toch in 'n wêreldbeker ook sulke onconventionele dinge moet doen. Jy sal toch ook ander spanne moet verras. Dit is interessant, Gert, want jy praat van 'n uitklophou en dit is baie belangrik in 'n wêreldbeker toernooi as daai kanse benut. Maar ek is nie noodwendig seker of uitklophoue gepaard gaan noodwendig met vloeiende samehangende spel nie. Selfs die All Blacks het eintlik op Ellis Park juist gewy. Hulle het nie noodwendig vir my 15 minute se samehangende spel in daai wedstrijd gespeel nie. Hulle het net op kort oomblikke seker gemaak, hulle benut hulle kanse. Maar as hulle daai kanse benut, dan is hulle spel vloeiend of hoe Marizaan, daai eerste 3 wat hulle gedruk het, was toch iets om waarop een mens regtig jaloers kan. Ja, jy kan baie opgewonde daaroor raak, maar vir my is dit ook, daar is 'n duidelike verskil in die rugby kulture. Hulle word so groot gemaak om, hulle kry nie die bal en wonder, o, jissie, wat moet ek nou daarmee doen nie, en by ons ouens kan jy dit sien, hoe hulle baie keer nog dink, nou die bal, wat nou? Nou skop ek maar. Is dit nie omdat die ouens te veel goed word, te veel in hulle in afgerig op 'n te jong ouderdom nie? Wat gaan die coach sê as ek dit of dit nou doen? En baie keer lyk het of hulle net regtig nie vir hulle self kan dink. Nee, weet nie, miskien is ek verkeerd, maar dis hoe ek het sien. Dis baie interessant dat jy dit noem, Gert. Heineke Meyer het al lank al genoem dat hy denk die probleem is juis op die laar vlak. Soos vooral in junior rugby, waar dit paas is bijvoorbeeld wat dalk een laarskoolspan afrig. En daar is net basiese vaardighede daar wat aangeleverd. Daar is nie enigszins fijn besonderhede of ietsie, en selfs wonder ek of ons nie dalk te vroeg al probeer om kracht te ontwikkel by die spelers, in plaas van juist op die vroeg vlak spelers eerder te leer ball skills. So die tyd wat hulle by die Springbokspan uitkom, dan is al die vaardighede al uit hulle uit afgerig. Ja, ek denk ook wat die probleem is, is die spelpatrone wat die Super Rugby spanne gevolg het, gebruik het, by die uitsondering van die Leeuws, is heeltemal anders as dit wat dit vir my lyk Heineke Meyer wil doen, want punte vir my, hy probeer hulle meer laat hardloop, as wat sê nou maar die bulle het. Dit berus nie op die rolmaal beweging, wat ons allemaal so mal maak, maar dit vat ook natuurlijk tyd om dit in te kry, en hulle gewoonte maak daar aan. Wat ek nie kan lekker verstaan is, dat hulle verlede jaar al beginne daarmee. Ons het dit gesien ten einde van verlede jaar rugby kampioenskap. Toe gaan hulle oor 7 noordelike halfrond toer en dit verdwyn. En nou is het weer terug. En nou is het weer terug. As hulle net vir daai 4 toetse daarmee volhard het, het hulle daar ook nie so paniekerig geraak. Wanneer, ek weet nie, wanneer die asems kort raak en jy dink nie so vinnig nie, en dit is daar ook wanneer hulle begin dink, ons het 'n patroon, maar nou kan ek nie meer onthou wat dit is nie, en terugval op die ou vervelige manier. Ja, ek dink jy het beslis 'n punt, maar kom ons hoop maar,
iets gebeur en ons dink daarom die bietjie hoop wat ons het, is die feit dat ons baie mooie rugby speel. En by die 4-3 wat ons bijvoorbeeld gedruk het in vanjaar se rugby kampioenskap was al 4 juwele. So dit gee daarom 'n klein bietjie hoop.